My skoonseun. Ja, toe kom jy ook nog daar. Hierdie man het my ook met 'n mes getry steek eendag. Hy kom daar in die kerkraad vergadering in. Ek moet rond staan met hierdie bende hulle daai aan. As ek 'n pistool gehad het, sal ek jou gedreun het daai aan. Maar in elk geval. Maar vandag is ons lief vir mekaar. Dink nou jy het my daaraan doodgemaak. Jy sal hom nou al parol gehad. Maar in elk geval. Maar daar is stelle jou omgeslaat. Dit was stil op die ander. Mense, ek weet nie, bedieningsverskil. Julle gaan miskien nie my bediening kry nie. Bid dat julle hom nie kry nie. Ja. Hierdie skoonseun is 'n boekhouer hier in die Kaap, in Grabouw en dit, 'n boekhouer. En hy bel, hy sê: "Pa, ek kom bediening toe." Ek sê: "Nee, is reg." Net voor hulle trou een aand, toe hulle nog nie ontmoet het nie, vat hulle by onder valse voorwendsels, hy en sy pa. En in die donkerte gee hulle vir my 'n koeldrink, maar ek dink is hierdie alkoholvrye biere. En ek vat hom. Toe kom so vat, toe proe ek, ek ken Black Label. Ek sê: "Mannetjie." Nee, hy wil maar net gekyk het of hierdie oom sal drink. En ek bestraf hom daai aan. En weet jy, raak my skoonseun. En hy kom bediening toe. En daai dag is daar 'n ou met sulke lang arms. Die eerste dag in die bediening. Hy gaan die worship doen en al daai goed. En hierdie ou tel 'n skokbreker op en hy slat 'n meisiekind. Ek kan mos nie staan en toe kyk nie. Van julle Christene is mos so. Ons moet net kyk. Wait, wait. Ons is verskriklik. Het julle al gesien op in die koerant? Die vrou wat verkragt word, word sleg gemaak. En die raper word opgehef. Toe Oscar Pistorius moet uitkom omdat hy wit vel het. Toe vergeet hulle regtig nou die dag oor Riva se ma. Gaan kyk hoe sleg sê hulle haar. 'n Vrou wat haar kind verloor het. Ons kies die moordenaar. Wat gaan aan met ons? Maar in elk geval, ek is vir hom lief. Die Here deel met hom ook. Maar hoor gou wat ek sê. Daar's 'n vrou ook wat dood is en 'n ma wat huil. En hy kom en hy slat hulle. En ons chat hier, ou, maar hy het lang arms en hy hardloop na sy bakkie toe. Nou hierdie mannetjie kan my mos weghardloop. Hardloop, hy is 'n meter voor my, as dat gaan hy stadig. Ek sê: "Hardloop." Dan sê hy so, dan gaan hy stadig. Ek sê: "Jou bang gat." O ja, kruiskyk, sorry. Hulle het nou nog gesê daai woord moet ek nie weer gebruik nie. Ek is baie jammer, Clement, sny my uit. As jy my uitgesny het, is hy nou deur. Maar in elk geval. En ek vang hom. Ons kom hier by hierdie ou. Ons stap so terug na ons nou hierdie ou uitgesort het. Hy sê: "Pa, ek dink ek gaan meer worship doen nie." Ek sê: "Hoekom?" Hy sê: "Ek dink ek gaan karate klasse vat." So, ek wil vir jou sê, is Rofma is lekker. Tannie, kyk nou daai een. Hy kom in 2016 by my. Ek wil julle lus maak vir siele. Hy kom by my in 2016. Fantastiese weergawe. Fantastiese weergawe. Baie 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 van Kan ek vir jou sê, dit was 'n ander weergawe. Ek sit op 'n toilet. Hulle het lank gedink ek is hierdie groot profeet. As 'n toilet op School of Fire is, daar sit, hoor jy alles. Dit is mal, ja. Ek hoor die een sê: "Ek gaan nou gaan rook, man. Kom saam." Hy sê: "Ek gaan nie rook nie, Rooi het my mooi gevra." Ek stuur vir daai ou van die toilet af: "Moenie gaan rook nie." Hy sê: "Check hier, check hier. Jy stuur rooi is nou." Hy sê: "Nee, ek gaan nie, ek gaan nie." Ou sê: "Man, kom." Ek stuur: "Moenie laat hulle jou omper." Hy sê: "Kyk hier. Hierdie ou weet wat in jou binnekamer aangaan." Men dan sit ek op die toilet, nie die binnekamer nie. Of is dit 'n binnekamer? Maar in elk geval. Op daai selfde toilet sit ek 2016. En hy het vir Tannie Stella kom gom vra om sy skoen te las. Weet jy wat gaan met jou aan die Stella? 'n Hele pot gee sy hom. Moet jou weggejaag het. O nee, ek sal nie. Maar luister hier. Wat? Wat wil jy van jou skoonma sê? Hy stil. Stella, dis tyd dat jy hierdie kinders moet inroep. Ek weet die Here wil dat ek sal eendag gelukkig wees. Ons is 'n lekker familie. Ons kan spot met mekaar, alles. My vrou het nou vir 3 weke regtig. Ek het rondgetoer, dan kom ek net aan die huis saam met handlangers. Tian, jy en almal uitgeverf. Dan kom ek daar, my vrou se rug is op drie plekke gebreek. Kry ek haar so jammer, dit klim sy vra hom op by leer, dit klim sy. Eeuw. Dan voel ek so skaam. Maar ek moet weer ry. Nou sit ek daar. Sy sê nou, wat sê die Here vir jou terwyl ek Bybel lees? Ek berei voor weer vir die volgende uit. Ek sê die Here sê vir my. Sy sê, wat sê die Here vir jou oor ek wat so verf? Ek sê die Here sê ek moet jou net bemoedig. Wat sê jy? Ek het 'n goeie, jy is klaar geverf. Ek het 'n baie goeie vrou. En daai. Maar hoor jy, hy kom. Sy gee vir hom skoengom. Ek hoor hier gaan nou 'n lawaai aan. We gaan vat hulle huisgenoot vir Justin Bieber op die binneblad. En hulle smeer hom gom en laat draai hom. 11. Maar hulle snuif. Hierdie manne. Hulle snuif. Hy kom toe daar en hy's 'n satanis. Hy's 'n Cardiff, hy's 'n man, jy's net 'n ding. Toe, daai tyd, nou is hy nie net 'n ding. Hy kom aan. Ek kom maar uit. Maar ek is bitterlik ongelukkig. 'n Nuwe ouetjie het aangekom. Hulle het vir hulle staan daar. Hallo rooie. Hulle so hoog, jy ruik hulle, klink of hulle na 'n Dunlop fabriek werk. Dunlop gom. Ek bid. Ek bid so. En nou moet julle hoor, my nommer is op die vir advertensies jou kind wil stuur vir die volgende. En ek bid so vir die 11. Ek sê, mense, ek is ook maar, ek is in die gees en dan gaan ek in die vlees. En ek bid nog so in die gees, ag Here, help hulle. En toe ek sê hulle hierdie duiwels, toe loop ek. En ek klap al 11 plat. Ja, so stuur jou kind as jy wil. Moenie stuur nie as jy nie wil nie. Ek loop 'n slat nie net mense nie, maar ek gaan ook maar in die vlees. Nou laai ek hulle op. Maar is donker nag en dit reën. Gaan laai hulle af 5 km. Dat hulle net nugter raak. Ek dink later, hulle gaan nie sien nie, hulle gaan versuip. Kom ek ry maar. Nou klim ek af daar voor hom. In daai reën, daai storm, slat daai gom my. Ek sê vir hom, klim. Hy sê ons loop dan nou so lekker. So het ons begin. Hoor gou mooi, die bloed kom. Net een se bloed. Sy naam is Jesus. Hy was hierdie ou skoon. Amen. Hy was hom skoon. Hy's 'n pastoor nou. Hy doen uitreiking sonder my met die mense. Hy's 'n dik ding. Nie so nie. Ons praat in die Noord-Kaap, jy's 'n dik ding. Ek wil jou vanaand sê sy naam is Jesus. Come on, man. Maar ek wil vanaand vir jou sê daar moet iemand wees wat gaan. Yes. Amen. My vrou sê vir my, jy maak nie oop voordat dit, sy's 'n perfeksionis, voordat dit mooi kamers is. Plafon en mooi teëls. Ons is 14 jaar Februarie in die gang, as nog nie teëls nie, as ook nie 'n plafon nie. Wat, as ek reg is? Okay. As jy 'n plafon nie, as ook nie teëls nie. Ja, dit kan mooier lyk. Ons is primitief, maar daar's warm water en daar's baie kos. Né? Ja. Wie het honger gely? En ek Praat. kan ook nie sê bid in 'n plafon vas nie, want daar is Ja, daar is hier 'n plafon. Luister hierdie ou kom. Luister die mense. Tik verby. Hy smokkel in by my plek tik. Hy's 'n smokkelaar. God se liefde kom en hy sê ek het jou lief. Van die straat af. Hy's so verwerp. Hy hoor net 'n advertensie en hy gaan slaap voor Joshua daar want hy dink hy het 'n oom in die meubelhandel. Ek wil vir jou sê, as 'n groot God wat ons dien. Hierdie mannetjie. As ons vanaand vir hulle moet vertel hoe ek en jy gesukkel die laaste 2 jaar. Dan sal mense ook anderster van my dink. Hulle sal die liefde ook 'n slag sien. Ek kan nogal sukkel met een. Maar wragtig, ek het ook al gevoel om jou vrak te slaan. Maar ek het hom so lief. Amen. Ek het hom so lief. Ek lieg nie net hier voor julle nie. Hulle weet. Hulle weet. Hulle ken die drukkies. Ken baie keer die harde drukkies ook. Hoor gou mooi. Ek wil vanaand vir jou sê. Daar was tye ons gaan Kuruman toe. Die vrymesselaars skiet my. Hulle korrel nie lekker nie. Daai aand bekeer hy man wat getraai het. En Jesus was hom skoon. Wie is ek om te sê, jou, jy het my geskiet? Ek sê net, Jesus het jou lief. Wie is ek en jy? Ek was 'n moordenaar. Ek Ek kan nie op my tone, en ek praat nie die oorlog nie. Ek kan nie op my tone en my vingers tel hoeveel mense ek vermoor het nie. Maar Jesus stap in en hy sê, hierdie drek sal ek wonderlik maak. Amen. Dankie, Here. Jy moet een ding verstaan. As jy tik gebruik, as jy nie oulik nie. As mense wat almal please, jy is oulik. Jy is nie oulik, jy is 'n tikkop. Pap en Gospel is waar die tekke die teerslaan, waar ons uitgaan en vir mense wat honger is, wat verlore gaan, die evangelie bring. Feeding the nations through salvation. Maak disippels van alle nasies. Raak betrokke by Pap en Gospel. Maar as sy bloed jou skoon was, is jy nie meer 'n tikkop nie. Man. Dan is jy mooi. Dan is jy mooi. Raak dit warm vir jou? Hæ? Lyk vir my dit raak warm. Prys die Here. Ek wil vandag vir jou sê, God het jou lief. God gee om. Hy wie siele wen is wys. Come on, man. Weet julle wat is lekker? Ek is iemand wat opstaan vir aborsies in hierdie land. Almal noem my 'n politikus daaroor. Ek het nie geweet as jy jou babatjie se lewe beskerm, moet jy gevloek word nie. En as jy politikus nie. Maar kom ek vertel julle hoe lekker is dit. Ek sit by koffiedrinkplekke of molle, daar kom daar mense aan. Ek oom. My ma het my vertel. Sy was op pad hospitaal toe. Ek oom. Ek sit nou daar by Macambin daar in Kimberley. En dan kom 'n ma verby met 'n 12-jarige seun. Sy sê, "Roos, ek was op pad hospitaal toe, hy sal geaborteer gewees het." Sy sê, "Hier is die oom wat gekeer het." Hanna ma kom met twee sulke groot foto's voor in 'n tentdiens. Sy sê, "Ek was op pad vir aborsie en toe lees ek in die koerant." Weet julle wat? Ek het nie geld gehad om dit te doen nie. Hey julle is so welkom vanaand. Geef hulle 'n lekker hande klap. Nou gaan die diens begin. Nou gaan dit begin. Nee, ons is amper klaar. Maar jy gaan nou maar 'n koppie koffie kry en ons gaan jou kollekte vat. Maar ons maak net 'n grap. As jy nou nie kollekte gebruik, moet nie daaroor hoor nie. Ons is nie oor geld geplei. Ek is so ryk. Ek is 'n krokodilboer. En ek het laas jaar weer 1800 krokodille gekry. 2700. 2700, sorry. Ek kyk hier eers meer nie. 2700, so is 2700 handsakke maal 70.000 rand. Hæ? Ek het nog net een handsak verkoop. Ek het regtig nog net een handsak verkoop. Maar moenie worry nie, ek gaan nog baie verkoop. Prys die Here. En hy was toe net halfprys. Het daai ou betaal. Prys. Hoor gou mooi. Hoor gou mooi. Ek gaan julle vanaand handsakke vir special verkoop. 79.000 rand. As jy vanaand die deposit toe gee, kan jy hom kry vir 77.500. Okay. Krokodil is 'n Christelike dier. Hy stry nie oor die doop nie, maar los dit nou daar. Ek wil nou iets gesê het en toe julle my weer heel uit my storie uit. Want ek wil begin afsluit. En ek wil regtig afsluit. O ja, oor die aborsie. En ek besluit ek wys vir hierdie studente in Kimberley waar het ek gestaan. Waar nou net Nigerians is, jy weet, waar het ek gestaan? Met 'n karavaan slaap ek daar voor die swart taxi ry. Ja. Waar dit rof was. Jo, rooi is kantig op pad daar, jong. Dan hang ek poppe op. Dan skryf ek aborsie is moord. Hoor gou wat doen God. God werk saam. Ok, ek het 'n foutjie gemaak en ek het vergeet, jy sit eers die banier op. Kry wysheid as jy siele wen. Kry wysheid. Vra vir God vir wysheid voordat jy siele wen. En ek sit eers. Ek het in Namibië 'n swart pop gekoop. En ek het 'n wit pop. Jy hang ook altyd die wit pop eers op as jy 'n wit mens is. Kry wysheid. Maar ek vat hierdie swart pop sonder dat ek gesê het aborsie is moord. Voor 'n swart taxi ry hang ek die swart pop op. Hulle sien weet ek sê. Ek staan so. En twee kypies kom stap so op en sê, "Hey, die AWB is hier tussen ons, hè?" Ek hang toe die wit pop en ek skryf op Borsie is Noord. Hoor wat doen jy? Daai jare ek het nie geld en nou het ek baie. Hoor gou mooi. Hoor, ek is 'n stinkryk mens, want ek loop saam met Jesus. Ek sê net, Here is daar, dan gee hy weer. Amen. Here is daar, dan gee hy weer. Stella, wow, die Here het niks gegee nie. Jy kan nie uit eers toe gaan nie. Wow! Sy kyk hierdie goed en dan sê sy, "Oké, waar is daai geld wat die Here gee?" Nee, hy het niks gegee nie. Niks nou hierdie week, jy hoor? Maar oké, maar hoor gou mooi. Luister, ek sit my nommer, selfone het net uitgekom, sit ek agter die pop. Ek stel alles op. Daai tyd is 'n voorblad op Volksblad. R10 000 advertensie. R10 000. Ek gaan sit, ek bel Volksblad. Ek sê daar's 'n mal ou oor kan die taxi rank. Hy hang poppe op. Ek dink julle moet gaan kyk. En ek sit neer. En weet jy, God werk saam en daar kom so 'n reentjie wat uitsak. En toe die joernalis neem die pop, die swart pop, toe hardloop die reendruppel oor haar wang. En hulle slat hom in sewe hoofkoerante hierdie ding. En die mense begin bel in. En hulle sê, ek wil nie meer my kind vermoor nie. Jy moet net 'n aksie doen. Amen. Ek het net 'n aksie gedoen. Prys sy En naam. God het die traandruppel Come on, gestuur. man. Vandag nog kry ek kinders wat gespaar is. Ons kry nog kinders wat gespaar is. Ek pleit by jou. 1200 aborsies. Dis nie eers hierdie wat die Nigerians agteraf doen nie. 1200 aborsies 'n dag wat ingestem is deur die DA wat julle so liefhet. Moordenaars. Ek sê dit op TV, hulle kon my nog nie hof toe vat nie. Ek sê hulle is boos. Ek sê hulle is terroriste, want hulle maak kinders dood. Ek sê hulle is liberales. Nog nie een keer hulle het getry. Hulle het getry en hulle het verloor. Ek sal dit bly sê, want Spreuke 24 vers 11 sê, wie sal uitroep vir hulle wat op pad slagpale toe is? Môre weer 1200 babas. Ek sal uitroep. Ek sal altyd teen die dagga alliansie praat. Is so. Want dis hulle. En hier in die Wes-Kaap is julle mos versot op hulle. Kindermoordenaars. Ek sal nie terughou nie. Gaan jy na die hospitaal en kyk hoe word sy keel afgesny, man. Gaan hoor wat sê susters. Hoe sit hulle in die swart sak en hulle lyk dit soos voeltjies, soos hulle armpies nog beweeg. Maar jy het dit gestem. As jy voor God nie bely nie, is jy saam met hulle. Amen. Amen. Ek gaan jou nie spaar nie. Moenie vir my sê jy het dit nie geweet nie, man. Dat jy nie 'n binnekamerverhouding met God nie. O, Helen Ziller is mos wit. Ek daag haar voor TV. In Vroueweek by die kampus Universiteit van Pretoria. Laat sy kaal meisies met 'n DA plakkaat staan. Sy sê rooi is gaan chill, ek het elkeen R19 000 betaal. Hulle het nou kos op die tafel. Ek sê jou vuil goed. Môre op TV. Sy sê hulle sal jou in elk geval nie glo nie. Ek gaan in die Volksblad sê, was nie ons, is ander mense wat dit net doen. En die volgende dag skryf sy, dit is kwaadwillige mense wat dit doen. Maar julle stem vir daai leenaars. En ek sê dit vir haar, sy moet my ons nou hof toe vat. Ons laat ons mislei deur broederbonders, vrymesselaars in hierdie land. Ons skrik nie vir hulle nie. Hulle is besig om onder te gaan. Ons God is besig om hierdie land op te tel. One heart change the nation. Ek gaan vanaand vir jou sê, wil jy nie begin 'n siele wen nie? Wie sê nie net jy stap by iemand aan wat daai siel staan op en hy raak wild vir God nie. Amen. 26 jaar terug het ek met hom gewerk en hoeveel siele het hy al ingebring? Hy raak nou koud. Jy moet wakker raak na hierdie naweek. Het julle al hierdie man gesien hoe hy operate? Hy wen siele en ek kry deel. Hierdie man wen siele, ek kry deel. En elkeen kry ek deel. Ek is vraatsig vir 'n siel. Ek het lank kerkmense na God toe gelei, ek wil nie meer nie. Ek gaan haal hulle op die straat. Want as jy iemand op die straat na God toe lei of 'n tikkop, hy wil vir God werk. En Dewald gaan nog. Amen. Gaan nog sien. Jy doen 'n goeie ding om hom na ons toe te gestuur. Moenie worry nie. Hy gaan nog vir God groot gaan. Amen. God wil hom net by Sandy weggekry het eers. Ja, dis maar. Hierdie man gaan groot gaan. Van hierdie mense en nie wat ander is, ek het hulle gaan optel. Ek het hulle gaan uithaal by human trafficking. Ek gaan hulle wit meisie uit van human trafficking. Sy is so agter dat sy uitklim, dan poef sy langs haar bed nog van bangheid. Sy pie ons matras te vuil. Ja, julle wat my so op Facebook vloek terwyl ek try oorleef met daai goed. Try nie, my God gee groot. As hulle my so vloek, dan kry ek sommer weer 'n klomp geld. Ja, ek word gebless, hoor. Ek word gebless. Ek ry maar met 'n ou Isuzu net om 'n bietjie. Plaaslik. Nie te wys as ek moet koop wat ek moet koop. 3 vliegtuie. Ek kan koop as ek wil koop. Hoor gou mooi. Julle dink ek maak 'n grap. My God voorsien. Dis waar. Dis waar. Hy voorsien. Dis waar. Ek het 'n probleem met hierdie Christene wat sê, "Het jy gesien daai evangelis het 'n vliegtuig? O, daar staan verskil." Hey. So die sondaar mag 'n vliegtuig hê, maar die evangelis wat wil siele wen mag nie 'n vliegtuig hê nie. Hoekom nie? Sommer jou kop so vlak dink. En ek beledig julle nie, is daar op TV wat ek praat. Met daai ou by 7de Straat 9. Lambertsbaai. Ek weet nie. Bel my maar. Ek het nou sommer, is nie julle nie. Hy ou sê Hey, is julle van Lambertsbaai? O, is dit nie julle nie? Okay, dankie tog. Mense, ek wil regtig klaarmaak. Hoor gou. Wil gou vir julle iets vertel. Dat ek net by my preek kom, laat ek begin. Begin. Ja, nee, ek gaan klaarmaak. Ek wil net vir julle 'n bietjie oor prostituie vertel. Nooi vanaand prostituie. Ek gaan nou uit. Ons gaan kyk en almal kan saam met ons loop. Oor 'n halfuur na ons gestop het, gaan ons straatwerk doen. Daar. Nooi die prostituie. Ek vra net altyd, hulle mag hier die eerste 2 banke sit hier. Nou hulle is nog in hulle werksklere partykeer. En dis moeilik vir 'n pastoor om te preek. Halleluja. As hulle hier sit. So ek ken hierdie tipe werke. Ja. Nou die dag trou ek 4 Khoisan in hulle tradisionele klere in die Kalahari. En ek trou hulle. Hier staan hulle in 4 spotlights staan en kyk my. 2 paartjies staan daar. Nou staan en lees ek so op Bybel. My vrou lag. En toe hulle is klaar in hulle honeymoon klere. Ja, kyk, is tradisionele klere. Is nie hulle lewe so. Pastoor, nou moet jy weet, daai spotlight staan so op. Ek staan en lees so. Dis verskriklik. Maar weet jy wat, maak nie saak nie. Maar my kop, ons praat vanmiddag daaroor. Ek kan hoeveel vrouens verbyloop. Ons sal nie bly kykie, want ons gaan nie ons oë oopmaak vir welles nie, want ek wil hemel toe gaan.